vandag se uitsending. Ook mense wat nie lidmate van ons gemeente Christensentrum AGS Elspark is nie, baie welkom en geniet hierdie opstandingsdiens saam met ons. Ek herinner jou aan die volgende. Ons uitsendings vind op verskillende sosiale media platforms plaas. Eerstens op Facebook. As dit vir jou moontlik is, gaan bevriend of like ons Facebook bladsy. Soek net vir Christensentrum om by die bladsy uit te kom. Daar is ook ander hulpmiddele en bronne op die bladsy beskikbaar, as ook al die vorige dienste in die lockdown periode se uitsendings kan jy daar kry. Binnekort sal ons ook iets vir die kinders op ons Facebook bladsy begin plaas. Tweedens, ons is ook op YouTube. Al wat jy hoef te doen is om die woord Christensentrum in die soekkassie in te tik om by ons kanaal uit te kom. Baie belangrik, subscribe, met ander woorde teken in op ons kanaal, sodat jy kennisgewings kan ontvang en ook nie weer vir die kanaal hoef te soek nie. Derdens, ons is ook op Castbox. Castbox is 'n gratis toepassing wat jy op jou slimfoon kan installeer. Jy kan dit van Google se Play Store aflaai. As jy dit afgelaai het, kan jy soek vir Christensentrum. Al ons preke se audio word daar gelaai. Met ander woorde, jy sal na 'n preek kan luister sonder dat dit baie van jou data gebruik. Vierdens, maak ons ook ons dienste op geheuestokkies aan ons lidmate beskikbaar, wat nie toegang tot al hierdie media het nie. Ons het op die oomblik 20 stokkies, wat weekliks gelaai word met die hele diens, en op vrydagmiddag tussen 5 en 6 by die kerk afgehaal kan word. Jy moet my asseblief vroegtydig laat weet, as jy so 'n stokkie wil hê, sodat ek dit vir jou kan reserveer. Soos ek gesê, ons het net 20 beskikbaar. Daar is 'n skakel op ons Facebook bladsy wat jou na die liedere toe neem wat Wanda Krause saamgestel het vir vandag se lofprysing en aanbidding. Maak asseblief gebruik daarvan om die Here saam met ons te aanbid. Dit is ook op ons YouTube kanaal beskikbaar. Baie geluk aan Miantay Ras, wat vandag 9 jaar oud word. Kom ons open die diens met gebed. Hemelse Vader, so wonderlik om vandag die opstanding van ons Here, ons Verlosser, te kan gedenk. En ons kan sê, Jesus het waarlik opgestaan. Sal U vandag met ons praat, sal U vandag sy opstanding vasknoop in ons harte en het vir ons 'n lewende werklikheid maak. Baie dankie in Jesus naam. Amen. Ons gaan vandag so 'n bietjie nadink oor hierdie ongelooflike, groot en wonderlike onderwerp. Jesus se opstanding. En ons gaan saam lees uit 1 Korintiërs hoofstuk 15 vanaf vers 14 tot 15. En ek lees vir ons uit die 2014 proefvertaling hoofstuk 15 vers 14 tot 15. En as Christus, dis Paulus wat hier skryf en hy sê as Christus nie opgewek is nie, is ons verkondiging sinloos en ook julle geloof sinloos. Vers 15, boonop word ons as valse getuies vir God bevind, omdat ons teen God getuig dat hy Christus opgewek het. Tot sover die Here seën hierdie woord en die oordenking daarvan in ons almal se harte.
Die opstanding van Jezus uit die dood is die fondatie van ons hele geloof. Oor die eeuwe het die westerse kerk baie sterk klem op Goeie Vrijdag, met ander woorde, die kruisiging en sterwe van Jezus geplaas. En ons sien dit tot vandaag toe. Oor Paasnaweek is die Goeie Vrijdagdiens gewoonlik stampvol, maar wanneer ons Sondag die opstanding van Jezus vier, is daar heel wat minder enthousiasme. Interessant dat die Oosterse kerk precies die teenoorgestelde gedoen het. Deur die eeuwe het hulle baie meer klem op Jezus' opstanding geplaas as op die kruisiging. Nou ek glo ons behoort al twee, die kruisiging en die sterwe van Jezus, sowel as die opstanding van Jezus, ewe sterk te beklemtoon. Jezus' sterwe aan die kruis is waar hy die prijs betaal het om ons los te koop uit ons sonde. Maar as Jezus nie uit die dood opgestaan het nie, beteken sy sterwe aan die kruis absoluut niks. Dan is sy sterwe aan die kruis niks meer as die skandelike sterwe van iemand wat misluk het in 'n poging om godsdienstige vernieuwing te bring. Soos Paulus sê, dan is ons verkondiging en ons geloof sinloos. Daarom is Jezus' opstanding die hoeksteen van ons geloof. Joseph Ratzinger skryf, "Only if Jesus is risen, has anything really new occurred that changes the world and the situation of mankind." Was Jesus of is Jesus? As hy nie opgestaan het nie, was hy. Maar as hy opgestaan het, is hy. Kan jy sien hoe belangrik is die opstanding van Jezus vir ons geloof? Wat het werkelijk in die vroege ochendure van daardie sondagmorgen gebeur, toe Jezus uit die dood opgestaan het? En as jy mooi luister, as jy hoor hoe die getuies van sy opstanding in die Nuwe Testament, hoe hulle daaroor skryf, hoe hulle daaroor praat, kom jy agter dat hulle sukkel om te sê wat regtig gebeur het. Jezus se opstanding was iets wat heeltemal nuut was en ver buite hulle ervaringsveld gelê het. Was Jezus' opstanding bloot die wonderwerk van 'n lijk wat weer lewendig geword het? Hoe sou sy opstanding dan anders gewees het as byvoorbeeld die opwekking van Jairus se dogtertjie of Lazarus of die weduwee van Nain se seun wat uit die dood opgewek is? As dit al is wat by Jezus' opstanding gebeur het, 'n lijk wat wonderbaarlik weer lewendig geword het, dan het dit nie regtig veel betekenis vir ons nie. Dan maak dit nie regtig 'n impak op ons lewens of op ons toekoms nie. Maar as jy die Nuwe Testament mooi lees, is dit duidelik dat Jezus se opstanding iets heeltemal anders, iets heeltemal niets was. Paulus gee vir ons 'n leidraad in 1 Korintiërs 15 vers 20. Hy skryf, "Maar nou, Christus is opgewek uit die dood, die, luister mooi na die woordjie, die eersteling
van die ontslapenis. In Kolossense 1 vers 18 praat Paulus van Jezus als die, luister weer mooi naar die woord, eerstgeborene uit die dood. En nou begin ons achterkom dat sy opstanding enorme implicaties vir ons het. Sy opstanding was die groot deurbraak waarna die mensdom gesmag het. Sy opstanding breek vir ons die pad oop om net soos hy self ook uit die dood op te staan. Jezus was maar net die eersteling, die eerstgeborene uit die dood. Dit beteken dat Jezus se opstanding die eerste van baie is. Hy was eerste, maar ek en jy kan nou volg om ook saam met hom uit die dood uit op te staan. 'N ander groot verskil tussen Lazarus, byvoorbeeld, of die weduwee van Nain se seun, of Jairus se dogtertjie wat uit die dood opgewek is, en Jesus se opstanding is dit. 'N Lazarus het later oud geword en weer gesterf. Dit het nie sy liggaam en die houvas van die dood op sy sterflike liggaam regtig verander nie. En hierin is Jesus se opstanding heeltemal anders. Hy het opgestaan om nooit weer te sterf nie. Daar was 'n kwalitatiewe verskil tussen Jesus se liggaam voor sy sterwe aan die kruis en sy liggaam nadat hy uit die dood opgestaan het. Ons praat van sy liggaam na sy opstanding as 'n verheerlikte liggaam. En hier is die goeie nuus. Hoor wat skryf Paulus in Filippense 3 vers 21. Hy sê, hy, dit is God, sal ons nederige liggaam, hierdie nederige, sterflike, stoflike liggame van ons, hy sal ons nederige liggaam verander om gelykvormig te word aan sy. Dit is Jesus se verheerlikte liggaam. Kan jy sien hoe Jesus se opstanding die pad oopgebreek het, wat het nou vir ons moontlik maak om uit ons verganklikheid te ontsnap en op 'n splinter nuwe manier te bestaan? Die opstanding van Jesus was baie meer as net 'n lijk wat weer lewende geword het. Dit is 'n nuwe lewe wat vir ewig bly voortbestaan in God se krag. Joseph Ratzinger sê, "In Jesus' resurrection, a new possibility of human existence is attained that affects everyone and opens up a future, a new kind of future for mankind." Daarom is het so moeilik vir die ooggetuies van Jesus' opstanding om dit onder woorde te bring. Lees gerus hoe hulle dit stamelend probeer beskryf in die vier evangelies, Matteus, Markus, Lukas en Johannes. Aan die een kant was dit 'n werklikheid, 'n onbetwisbare feit, maar aan die ander kant het dit so ver buite hulle ervaringsveld gelê. Ongelukkig kry ons vandag baie
liberale theoloë en predikante wat deur 'n modernistiese beheptheid met wat wetenskaplik moontlik is beïnvloed om die werklikheid van Jesus se opstanding te bevraagteken. En baie keer is dit dan ook hierdie teoloë wat die dosente is wat 'n nuwe geslag predikante oplei, predikante wat dan weer op hulle beurt die fondasie van lidmate se geloof onder hulle voete uitruk. Mag die Here ons verlos van teoloë en predikante wat te slim geword het vir die Bybel. En daarom wys ek jou nou op die ongesproke, die stil getuienis van die Nuwe Testament. Dit wat nie eksplisiet gesê word nie. As jy tussen die lyne lees, is daar verstommende insigte oor die werklikheid van Jesus se opstanding. Dit staar jou in die gesig. Eerstens, wie was die eerste ooggetuies van Jesus se opstanding? Dink 'n bietjie hieroor. Dit was vrouens. Ons lees van Maria Magdalena, Maria die ma van Jakobus en Salome en Johanna en 'n paar ander vroue. En dit is ontsettend belangrik as jy in ag neem dat die Joodse tradisie nie vrouens se getuienis in die hof toegelaat het nie. Hulle het nie gedink dat 'n vrou se getuienis vertrou kan word nie. Dit was in hulle oë onbetroubaar. En tog skroom nie een van die evangelieskrywers om prompt uit te sê dat vrouens die eerste getuies van Jesus se opstanding was nie. As Jesus se opstanding 'n gekookte storie was, sou hulle dit nie in die monde van vrouens gelê het nie, maar in die monde van mans om geloofwaardigheid aan die storie te gee. Tensy dit regtig is wat gebeur het, dat dit regtig vrouens was wat die eerste getuies van Jesus se opstanding was, dat dit regtig presies net so gebeur het as wat ons in die evangelies lees. Tweedens, hoe verduidelik jy die ommekeer in Jesus se halfbroer Jakobus? As een van my twee halfbroers op 'n dag begin verkondig dat hy die Messias is, sal ek vir hom lag. En dis presies wat met Jesus se broers gebeur het, sy halfbroers. Jy moet onthou dat Jesus broers gehad het. Halfbroers. Nie dieselfde pa nie, maar dieselfde ma. Jesus se ander broers, sy halfbroers, sy ma se ander kinders het nie in hom geglo nie. Ons lees dit duidelik in Johannes hoofstuk 7 vers 5. Selfs sy broers het immers nie in hom geglo nie. En tog is dit 'n feit dat een van Jesus se halfbroers, naamlik Jakobus, later die leier van die Christelike moedergemeente in Jerusalem geword het. En in Jakobus se brief wat ons in ons Nuwe Testament het, noem hy homself God en die Here Jesus Christus se slaaf. Wat het hierdie groot ommekeer in Jakobus se lewe veroorsaak? Paulus sê vir ons in 1 Korintiërs 15 vers 7 dat Jesus na sy opstanding aan Jakobus verskyn het en dit het al die verskil gemaak. Derdens,
Hoe verduidelik jy die dramatiese ommekeer in Paulus se lewe? Op pad na Damaskus toe was hy nog 'n vasberade fariseer wat die Christelike geloof in Damaskus wou gaan uitroei. Maar dis nie hoe hy in Damaskus aankom nie. Hy kom as 'n Christen in Damaskus aan en word uiteindelik die grootste verkondiger van Jesus se sterwe en opstanding in die vroeë kerk. Wat het hierdie verskil gemaak? Wat het die verskil gemaak dat Paulus 'n hele hoofstuk 1 Korintiërs 15 met soveel krag aan Jesus se opstanding wy? Wat het die verskil gemaak? Die verskil is, hy het die verreese Jesus op pad na Damaskus toe ontmoet. Paul Johnson, die briljante geskiedkundige wat onder andere The History of the Modern World geskryf het, sê, "Unless we accept Paul's view of how he became a follower of Christ, it is impossible to understand him." Met ander woorde, jy sal Paulus nooit verstaan as jy nie aanvaar as hy vir jou sê dat hy die opgestane, die verreese Jesus ontmoet het op pad na Damaskus toe nie. Vierdens, hoe verduidelik jy die vroeë Joodse Christene se wegbeweeg van die viering van die sewende dag van die week, naamlik die Sabbat, na die viering van die eerste dag van die week, naamlik Sondag? Hoe verduidelik jy daai skuif? Want vroeg Sondagmôre op die derde dag het die eerste mense 'n ontmoeting met Jesus gehad nadat hy so pas uit die dood opgestaan het. Hou in gedagte hoe belangrik die Sabbat, met ander woorde Saterdag, vir die Jode was. Hulle het die Sabbat gevier omdat God die hemel en die aarde in 6 dae gemaak het en op die 7de dag gerus het. Verder moes hulle die Sabbat onderhou, omdat die wet van Moses hulle verplig het om dit te doen. En in Jesus se tyd was die Jode buitengewoon behep met die Sabbat. Dit was so deel van hulle kultuur en manier van lewe. As jy deur die evangelies lees, sien jy, dit is vol daarvan. So iets buitengewoon moes gebeur het, wat so 'n impak gemaak het, dat Joodse Christene die Sabbat verruil het vir die Sondag, die eerste dag van die week. Hulle het dit die dag van die Here genoem. Lees het gerus in 1 Korintiërs 16 vers 2, Handelinge 20 vers 7 en Openbaring 1 vers 10. Teologiese spekulasies, my vriend, my broer, my suster, sou dit nooit kon reg kry nie. Ignatius van Antiochië, wat in 35 na Christus gebore is, het gesê, luister mooi, hy het gesê, "We have seen former adherents of the ancient customs have since attained to a new hope, so that they have given up keeping the Sabbath and now order their lives by the Lord's day instead." Die feit dat ons vandag nog op Sondag bymekaar kom, is 'n stille getuienis dat iets wonderlik gebeur het.
dat Jezus inderdaad uit die dood opgestaan het. Is dit belangrijk voor ons? Absoluut. Absoluut. Jy kan nie gered word en deel kry aan Jezus' opstanding as jy dit nie met jou hele hart glo nie. Paulus skryf in Romeine 10 vers 9, as jy met jou mond bely dat Jezus die Here is en jy glo met jou hart dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy verlos word. En om met jou hart te glo, is om met jou hele wese te glo dat Jezus uit die dood opgestaan het. Deur dit te doen, begin die krag van Jezus se opstanding deur die Heilige Gees ook in ons lewens werk en word ons verlos van die dood. Een van die vroegste belydenisse van die kerk kry ons in Lukas 24 vers 34 en hiermee sluit ek af. Hoor wat staan in Lukas 24 34. Die Here is werklik uit die dood opgewek en het aan Simon verskyn. Dis een van die vroegste belydenisse van die vroeë kerk. Kan jy vandag uit jou hart uit saam met my hierdie belydenis aflê? Die Here is werklik uit die dood opgewek. Kom ons sê dit net saam. Die Here is werklik uit die dood opgewek. Kan ons dit net nog een keer weer saam sê? Die Here is werklik uit die dood opgewek. En as jy vandag geloof in sy opstanding wil bely, as jy vandag wil sê, Here, ek glo, en as jy vandag daardeur gered wil word, bid saam met my hierdie volgende gebed. Hemelse Vader, ek kom nou na u toe, in die naam van Jezus, en ek wil met my hele hart glo, en met my mond bely, dat Jezus waarlik uit die doodheid opgestaan het. En ek bid dat daar dieselfde opstandingskrag in my lewe begin werk deur die Heilige Gees, sodat ek kan deel kry aan die lewe van Christus Jezus. En ek dank u nou daarvoor. Amen. En amen. As jy hierdie gebed gebid het, as jy nou jou lewe vir die Here gegee het, as jy nou Jezus se opstanding uit die dood met jou hart glo en het met jou mond bely het, vertel vir ons daarvan. Skryf vir ons daarvan op Facebook. Jy kan myself inbox as jy wil, dat ons saam met jou die Here kan dank, saam met jou die Here kan loof. Baie, baie dankie. Ons is nou aan die einde van ons diens. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Laat ons weet wat jy van die diens gedink het en of dit vir jou inspirasie was. Op daardie manier kan ons ook kontak hou met mekaar. My onbevestigde, en ek herhaal onbevestigde, is net 'n vermoede, is dat die lockdown periode waarskynlik verleng sal word. Dit beteken dat al hoe meer mense, en ek dink spesifiek aan ons gemeentelede, hulp gaan nodig hê om kos op die tafel te hê. As gemeente sal ons moet werk aan 'n plan om noodbystand te verleen.
As dit enigszins moontlik is, vraag ook ons lidmate om julle tiendes en offergawes elektronies in ons gemeentese bankrekening in te betaal. Die rekeningse naam is Christencentrum AGS Elspark. Ons is by FNB. Ons rekeningnommer is 62 66 00 55 867. As jy nie deel van ons gemeente is nie, maar ons financieel wil ondersteun, kan jy dit in diezelfde rekening inbetaal. Onthou asseblief om jou voorletters en van as 'n verwysing te gebruik, sodat ons kwitansies op navraag kan uitreik. Ons is deel van die AGS, wat 'n streng finansiële beleid het, en is dus onderhewig aan die beleid, en is verantwoordbaar vir hoe ons met die geld werk. So jy kan regtig met vrymoedigheid bydra en gee. Baie dankie vir jou bydra, dis 'n belegging in God se werk. Ontvang nou die seën van die Here en onthou om hierdie dag te vier as die dag van die Here, die dag waarop Jesus opgestaan het uit die dood. En nou mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees, wat ons altyd deur bewus maak van Jesus wat leef, met ons wees, totdat Jesus kom. Amen en amen. Ek onthou toe ek 'n teologiese student was en vroeg in die oggende voor klastyd Woolworths se rakke gepak het vir 'n ekstra inkomste. Die gevolg was lang dae en 'n moe student wat nie by Bybelstudie en gebed kon uitkom nie. Ek neem toe 'n geloofsbesluit op grond van die stil stem van die Gees in my hart. Ek gaan die werk los sodat ek die Here eerste kan stel en ek gaan op hom vertrou. Ek besluit toe verder om voort te gaan om my tiendes, my bydraes by my plaaslike gemeente te gee sonder om 'n afwaartse aanpassing te maak as gevolg van my verlies aan inkomste. Ek gaan gee asof ek nog steeds die werk het. Ek het dit gedoen en die wonder is, in die tyd wat gevolg het, het dit beter met my gegaan as toe ek die rakke gepak het. Hoe werk dit? Ek weet nie. Al wat ek weet, is dat ek dit self beleef het. Hoor wat sê Paulus in 2 Korintiërs 9 vers 6 en 7. Die boodskapvertaling sê dit so treffend. Paulus sê, ek gaan nie aan julle voorskryf hoeveel julle moet gee nie, maar ek gee wel vir julle die volgende riglyn. 'N Boer wat min plant, kry 'n klein oes. En 'n boer wat baie plant, kry 'n groot oes. Gaan besluit self hoeveel jy wil gee. Moenie 'n klomp geld gee en dan na die tyd daaroor spyt kry nie. Moet ook nie verplig voel om iets te gee nie. Onthou wat die Bybel sê, God is lief vir mense wat geld of hulle geld met blydskap weggee. Die AGS en die kerk in Hebreë het 'n lang geskiedenis van lidmate wat deur hulle getrouheid en opoffering God se werk gedra het. Dankie dat jy saam met my voortgaan met dieselfde gesindheid as ons voorgangers. Baie dankie.